Hierdie is 'n paar foto's van die herfsmark by Safari Gardens in Lynnwoodweg. Vir die mense wat nog nie daar was nie, en dan natuurlik ook vir die mense wat ver bly en dit nie gaan maak na die mark toe nie. Die mark hou aan tot 10 April 2023 en is daagliks oop vanaf 8:00 die oggend tot 5:00 in die middag. Dit is 'n splinternuwe mark, maar daar is reeds 'n hele klomp interessante uitstallers met unieke produkte. Gaan ontmoet sommer vir Stel wat die mark reël. Miskien is jy ook volgende keer daar as jy iets het wat jy maak. Maar andersins, gaan loer asseblief in en ondersteun die uitstallers.